Ons bevind onsself tans in 'n oorgangstydperk waar ons oorgaan van 'n ou jaar wat vir baie mense 'n baie moeilike jaar was na 'n nuwe jaar toe. En wanneer jy jouself by so 'n oorgangstydperk bevind, dan is dit menslik om terug te kyk oor die jaar wat verby is en 'n bietjie na te dink oor dit wat alles gebeur het in die ou jaar. Maar dis ook menslik om vorentoe te kyk en nuwe drome te droom en nuwe moontlikhede te gaan opsoek vir die nuwe jaar. En ons noem dit nuwejaarsvoornemens in kort. Nou, ek dink daar is niks daarmee fout om nuwejaarsvoornemens te maak nie. Maar so dikwels is ons nuwejaarsvoornemens baie selfgesentreerd en gaan dit oor onsself en ons eie groei en ons eie vooruitgang. Nou, hierdie jaar wil ek pleit vir 'n ander tipe nuwejaarsvoorneme vir myself en ek noem dit die Groot Onttroning. Nou, wat bedoel ek wanneer ek praat van 'n Groot Onttroning? Ek lees onlangs hulle sê dat ons eintlik so half in 'n teenstrydige wêreld leef op hierdie stadium, want aan die een kant lewe ons in 'n wêreld wat met tegnologie soos die internet het vir ons moontlik gemaak het om 'n kleiner wêreld te hê waar ons baie makliker en baie gemakliker met mekaar kan kommunikeer. Maar aan die ander kant lyk dit asof ons nog nooit mekaar so verkeerd verstaan het soos wat ons op hierdie huidige oomblik doen nie. Ja, aan die een kant het tegnologie dit vir ons moontlik gemaak om baie makliker te kommunikeer, maar aan die ander kant lyk dit asof ons baie minder of eintlik toenemend mekaar se harte al hoe meer en meer verkeerd hoor. En nou wil ek nie uitgaan en tegnologie hiervoor blameer nie, want ek dink nie dit is noodwendig tegnologie se skuld nie. Nie alles is altyd sleg nie en tegnologie is nie altyd sleg nie, dit word ook vir soveel goeie dinge gebruik. Maar ek wonder of die probleem nie dalk lê by my eie ek en by my eie selfgesentreerdheid nie, want as ek so dikwels na my lewe gaan kyk, dan plaas ek dikwels myself in die middelpunt van my lewe en is ek so dikwels geneig om net te dink aan my eie behoeftes en my eie begeertes en my eie mense se behoeftes en begeertes. En wanneer ek dit doen, dan verblind dit my amper vir die uitroep of die noodroep van daardie persoon wat in nood is. Partykeer is my eie selfgesentreerdheid die ding wat my ore toe hou vir die noodkrete van hulle wat hulp en hoop nodig het in moeilike tye. En daarom glo ek word ons eintlik opgeroep in die jaar 2021 vooral nou in 'n wêreld wat dit so nodig het dat ons eie lewens sal getuig van 'n groot onttroning. Nou, wat bedoel ek hiermee? Paulus herinner ons in Filippense 2 dat die een in wie se voetspore ons volg, Jesus Christus, nie sy status op God gelyke wyse beskou het as iets waaraan hy homself moet vasklou nie of vasklem nie, maar hy het homself verneder. In die oorspronklike taal staan daar, hy het homself leeg gemaak, of kom ons sê maar eerder, hy het homself onttroon deur die gestalte van 'n slaaf of van 'n dienaar in te neem. En nou wonder ek, het ons wêreld nie genoeg leiers en te min dienaars nie. En dit is hoekom ek vir 2021 vir myself, maar vir die res van die wêreld hoop en bid, dat ons ietsie van 'n groot onttroning in ons eie lewens sal gaan lewe. Nie omdat ons self so oulik is, of omdat ons dit uit onsself uit kan regkry nie, maar omdat ons alreeds dit gewys is in Jesus Christus se lewe. Hy het homself leeg gemaak, hy het homself onttroon deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. En daarom is my gebed vir myself en vir jou in 2021, dat ons ook onsself sal onttroon deur in ons verlosser Jesus Christus se voetspore te loop. Dat ons ore gespits sal hou vir die noodkrete van hulle wat lankal nie meer 'n stem het nie. En dat ons oë oop sal hou vir hulle wat hoop en smag na hoop op 'n beter lewe hier en nou. Mag ons uitreik en gaan aanraak met sy liefde en met sy deernis. Almagtige God en Hemelvader, baie dankie dat ons behoue kon bly in 'n jaar wat verby is. Vader, dankie vir al die goeie wat ons verlede jaar kon beleef. En Vader, dankie dat U ons gedra het deur die slegte. Dat U vir ons krag gegee het om aan te gaan, daar waar dit vir ons gevoel het asof ons nie meer krag het nie. Maar Vader, soos wat ons U vertrou het vir verlede jaar en elke ander jaar in ons lewe, so wil ons ook hierdie nuwe jaar 2021 aan U kom toevertrou. En Vader, help ons en lei ons dat hierdie nuwe jaar nie net oor onsself sal gaan en oor ons eie behoeftes en begeertes nie,
maar dat ons as het ware ook onszelf sal onttroon en dat ons anders sal raak sien in hierdie jaar en dat ons hulle wat smag na hulp en na hoop, ietsie van die hulp en hoop sal wys wat die eerste vir ons kom wys het in u seun Jesus Christus. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het, ons sien mekaar gou weer.